Kruisbokke, met trots geborg deur Case IH, CNH Capital en Laveld Agrochem. Hierdie is boerbokke en ek is Arnold Geerts. Die week se bok wat boer is 'n jong bok, Johan Goosen van G10 Bonsmaras. Dit was 'n lang pad om by hom in Allewal Noordburgersdorp se wêreld te gaan kuier. Johan Goosen se Bonsmara boerdery het begin toe sy pa hom aangeraai het om sy rugbygeld wys aan te wend. Inderdaad, wyse woorde, maar eers het ek rugby sake met hom gesels. Johan Goosen, dis lieflik hier op die plaas, maar kom ons gesels rugby vir 'n oomblikie of twee. Jy was op Grey, is dit waar die liefde vir die spel begin het? Ja, ek kom maar van Burgersdorp af en was 'n klein laaitjie maar alle sporte gedoen en ek het eintlik ook by Grey uitgekom het. Ek het vir my pa 'n brief geskryf, sy Bybel gesit en hy het tot vandag toe nog aan sy Bybel en ek het nooit geweet of hy hom lees of nie gaan lees nie. En dit was eintlik staar 6 wat ja, daai tyd nou graad 8. En so in die middel van die jaar toe roep hy my toe sê hy vir my, "Wat is die, wil jy gaan jy kan nie toe vra jy in die brief jy wil graag toe gaan asseblief, ja." En hy het net gesê ek kan nog nie drop nie. Hy sal planne maak, hy sal my stuur en ja, lang story kort en ek is baie dankbaar daarvoor. Jy was so goed op dreef in jou eerste behoorlike super rugby seisoen 2012, 145 punte na 9 wedstryde en toe ewe skielik 'n besering, maar beserings het jou eintlik deur jou loopbaan beduiwel. Ja, soos ek hier sit het ek al 13 operasies gehad en dis sleg, mens wonder oor jou verlede en jou besluite wat jy gemaak het en as mens net so 'n bietjie meer geluk gehad het, kon jy dalk meer toetse vir die bokke gespeel het en maar men dit is rugby, dit is deel van die wedstryd wat ons speel en ja, maar ek soos ek gesê het tot vandag toe ek geniet rugby nog baie so ek geniet dit, ja. Later in daai jaar, September 2012, na 'n kwessie van 60 minute toe sê jy op vir Monnestein in jou eerste toets. Wat onthou jy van daai 21 minute wat jy op die veld was? Ek weet dit was 'n verloor toets. Ja, dit was teen Australië. Ongelukkig. Ja, ag jy, dit gaan so heel week hoor jy is op die bank en mense is kinderlik opgewonde en dan as jy die wedstryd verby is dan dink jy weer self maar wat het nou eintlik gebeur? ek weet Frans was nog 12. En ja, ek moet sê, hy het my net kalm gehou en hy het my so baie gehelp en rigting gewys en gegee en selfs in die tweede toets ook, toe speel ons teen die All Blacks en dan Eden. En selfe storie toe ek opkom, toe sê Nonno vir my reguit, hy kom vir my en Frans het net vir my gesê moenie worry nie. En Frans het voor my ingekom en hom geduik. So ja, dis moeilik om vir jou sê wat het gebeur, wat dink jy? Ek meen dit gaan so vinnig verby. As jy daar, jy moet jou eintlik self knyp om te verstaan wat jy nou net bereik het of. En is dit nie snaaks dat hy langs jou gespeel het nie en nou boer hy net hier oor die bult, so jy is nog steeds as dit ware senters langs mekaar nie waar. Ja, Fransie is nie ver van hier af nie. Ons sien mekaar nou eintlik baie min. Ek is nou op Pretoria en goed, maar ja, soos die kraai vlieg seker nie meer as 15 kilos van mekaar af. Vir 'n man van hierdie deel van die wêreld, van hierdie geweste om uiteindelik in Frankryk op te eindig by Racing 92 vir jou 3 seisoene, was dit 'n massiewe aanpassing want die kultuur is so anders. Ja, van die cheetahs af Frankryk toe en ek sukkel met Engels en dan moet jy Frans leer. So dit was moeilik. Die eerste jaar was baie moeilik en ek het net stelselmatig in die ding ingekom en jy sien ek het my rugby baie geniet daar. Vat ons terug na daai top 14 eindstryd. Ja. Dit was 'n massiewe wedstryd vir jou persoonlik. Ja, ek dink seker my beste dag nog steeds seker debut vir die bokke. Maar ja, ek moet sê dit was iets spesiaals wat ek nie vir mense kan verduidelik nie. Ons het in Barcelona gespeel, Camp Nou, dink al was 99.000 mense en ek dink in die eerste 10 minute toe kry ons skram af vir rooi kaart. Toe speel ons met 14. En maar ek het net saam met ek dink Dan Carter 10 gespeel en ek het 13 gespeel Bries Doolin, Juan Imofag, ek gaan aanhou. Dit was ons het net soeke lekker ouens gehad en goeie ouens Jorok het ook gespeel en ja, ek weet nie, ek het alsit net gewerk daai game en ja, dit was 'n wonderlike ervaring.
In 2016, toe verbaas jy ons allemaal deur te sê, oef, klaar, wat ons terug soek doen? Ja, dit is een moeilijke vraag, want ek het nie gesê nie. As ek nou dit kan doen, dat maar goed gebeur en goed buiten my beheer en ook seker van my besluite was nie reg nie of was reg. Mens sal altyd wonder as wat mens, ja en so, dat al die goed was al so buiten my beheer, dit is iets wat ek nie graag wou gedoen het nie. Mm. En uiteindelik, toe keer jy terug na rugby toe en nou sê jy by die bulle, en dit was vir my so verbaasende seisoen gewees, die eerste seisoen terug vir jou, dit het rarig goed gelyk, maar die bulle was nie goed nie. O, ek hoop nie Jake kyk hier nie. ek moet sê, vanaf ek by die bulle aangekom het, die eerste seisoen, dit was vir my baie, baie lekker. En toe kry ek beseer. Ek moet sê, die laaste jaar en een half was het al een bykie vir my op en af. Dan het my skouwer seer, dan die knie gelek en dan. So, mens kon nooit 4-5 games in een rij lekker conference kry om te speel nie. Maar ek geniet het baie by die bulle. Goeie ouwens, goeie mense. En ek dink ons kan iets bereik. Ons het een lekker squad en dit is maar rugby. Daar is ander 14 ouwens of 16 spanne wat ook die ding try wen. So, dit is een moeilike game, maar ek dink ons het die spelers. Vertel vir my of jy dink jou groen en goud daar is verby of al dan nie? Nee. Binnen my voel ek is nog goed genoeg en ek werk hard daarvoor. So, om een eerlijke antwoord te gee, nee, ek wil nog vir die bokke speel. Jy het nou, ons het jou sienkie ontmoet hier, en sal jy hom toelaat om te speel, as hy sal wil? Ek het twee, ja. Is hier ergens. die ouwe enekie, want ek het al vrijdag afgekom, en toe sê hy nie, maar hy moet hier saterdagoggend rugby speel, so hy kan nie saam met my ry nie. Ek is nie, is hy ernstig daaroor? Hy is baie ernstig, dit irriteer my bietjie. ek wil nie hulle met dieselfde pyn as ek het nie. Ek dink nie, die kleintjie wil net boer en jag, so hy is nie so ernstig, maar hy is nog maar 5. Maar die ouwe ene, hy doen van hockey tot tennis, tot rugby, tot cricket, so ek dink op die ouderdom moet hulle doen wat hulle wil. Ek weet, ons gaan later gesels oor boer, maar ek wil jou graag hierdie vraag vraag terwyl ons rugby gesels. Is daar vir jou ooreenkomste tussen die spansport wat rugby is en wat boer is? Ja, 100%. Jy kan het nie als alleen doen nie. So, ek het wonderlike mense wat hier werk en my ma ran die hele show. Ek keier maar net hier so. dit is baie soos rugby. Rugby leer jou baie van in my boerdery. So, dit is maar baie selle. En soos ons altyd sê, van tokse tot vellies en van bokke na bonsmaras, bly ingeskakel. Johan Goosen se menswees en rugbyloopbaan getuig van nederigheid. En net so werk dit vir hom in boerdery. Mense is nooit te oud om te leer nie en dit doen hy graag. Johan, jou pa het vir jou gesê, luister, die rugby geld, jy moet iets daarmee doen. En dis hoe die boerdery begin het. Vat ons terug so toe. Ja, ek het van een klein leidtje af, van die plaas en die boerdery gehou en van dieren en ek was bevoorreg genoeg om 2012 my neerheid met 9 koeie begin en ek het hulle in Prieska gaan koop van alle plekke en ek dink tot vandag toe glad nie spyt daaroor nie en maar mens is eintlik dankbaar, mens kon dit doen daai tyd. Maar jy sê dit kom van kleins af, daar was selfs 'n scenario met 'n perd, toe die opgesê het, gaan net aan, ja, vat nie. Ek het so elke naweek, ons het nie daar gebly in Burgersdorp en dan oom Flip Smit hulle en oom Piet Swanepoel hulle, hulle seuns het my al groot gemaak, want hulle was nou daai tyd staar 9 matriek, ek seker 9 en 10 jaar oud en as hulle vrydag sien is ek met my pak sweets en my tas achter op die bakkie plaas toe. Daar het ek perd gery tot oom Flip eendag en ek sê, man, nie so wit perd, vat nie die perd, want ek dink hy het al van my gat vol geraak. Van kleins af met die dieren. Maar hoekom bonsmaras toe in besonder? Ek kan nou vir jou sê, maar ek kon nie vir jou, 10-11 jaar terug het ek nie geweet hoekom moet ek bonsmaras boer nie en ek is net baie bly, ek het die regte besluit gemaak. Gelukkig pas die bonsmara groot dele van die land aan. Allemaal hou van een rooi bees en ek is baie lief vir die bonsmaras. As die eerste generatie boer, moes jy seker baie plekke gaan aanklop vir raad en hulp.
Ja, dit is moeilijk tot vandaag toe nog. Ek en my ma boer alleen. Ons sit baie vas en ons fight en ons, ek is moeilik, ek is in Pretoria en sy is op die plaas en maar ek moet sê in die Bosmare bedryf is as ek nou moet name noem, ek wil nou niemand uitmis nie, maar van hom nie, Serfontein, Arthur de Villiers, Tutu en Derek, hulle Omenti van ek, Jack, hulle, yes, daar is so baie mense wat ek kan noem, wat my raad gegeet en gehelp het vanaf ek begin het en ja, mense is eintlik net dankbaar dat daar nog sulke mense is wat jonger ouens wil help. Maar Nick Serfontein in besonder, ek weet jy wil niemand uitsonder nie, ja. Maar ek weet in jou lewe was hy vir jou 'n steunpilaar. Ja, ek het bille by hom Nick gekoop en van daai tyd af moet ek sê, maar dis nie net hy nie, daar is nog ooms wat my ondersteun, weekliks praat met my, vra gaan dit en oom Nick is daai ou, daai oom moet ek eerder sê en ja, hy drop jou nie, hy as sy woord is sy woord en hy help jou en hy ja, dis ek is net dankbaar vir hom. Alhoewel Noord is nie 'n man se speelmaat nie. Hierdie klimaat is iets anders. Maar byvoorbeeld vanoggend hier was dit -1 ja, by julle. Ja. Is daar bate vir dit wat julle doen op die plaas hier vir die diere en vir oor die algemeen vir die boerdery? Ek dink wel, ek het groot geword, so ek ken nie, Pretoria is nie koud nie, dit raak nooit koud daar nie. Dit is maar in ons wie ons is en ons diere is gehard, hulle ken die koudte. Ja, die koudte help ook weer, want ons bietjie minder siektes en dit is vir my lekker. Ek hou baie van die plek, ek hou van die area, die berante, die berge, die koudte, dit is vir my lekker. Elke span moet diepte hê. Dit weet mens, ja. van rugby en van sport oor die algemeen. Waar lê jou diepte hier en wie gaan opvolg hier? Wat gaan gebeur? Hoe sien jy dit in die toekoms? Ag, ek sal hoop met my twee laities, hulle geniet die plaas baie en my vrou geniet dit hier so en ja, dit is ek dink elke pa se droom dat sy seentjies ook doen waarvoor hy lief is. So dit sal vir my baie lekker wees as een van hulle. Ek weet nie, die kleintjie gaan dalk die wild uitskiet, maar die ouer eenetjie dink ek Hulle geniet die plaas en dit sal vir my voorreg wees om te sien as hulle dit vorentoe kan vat. Jy praat van die wild, dis 'n deel wat ons nog nie oor gepraat het nie. Vertel vir my van wat bietjie verder af op die plaas gebeur, wat se wild het jy laat sien? Ja, so ons boer maar buffels, meestal buffels hierso. Ek was ook bevoorreg, Warwick het my gebel, Warwick Barnard van Woody K Buffalo in Grahamstown en ja, ons het so half 'n joint venture partnership wat ons doen hier en ja, ek is net dankbaar vir dit en ja, so ons het meer 'n teelkant en dan ook 'n jagkant wat ons die buffelbulle laat jag, meestal buitelanders, maar ja, dit is 'n langtermyn ding en ons probeer dit maar so uitsort. En is daar 'n wesenlike verskil tussen hoe mens die twee verskillende boerderye hanteer? Ja, of ek dink teeling is maar is maar baie, as met die bees, met die buffels, dit gaan maar baie oor die lyne wat jy teel en die bloed wat jy wil insit. So, ek dink nie daar's 'n groot verskil nie. Elke dier so kos, so jy moet maar kos gee. So ja, die wild is net bietjie moeiliker om te boer as 'n bees. 'n Buffel kan jy nie in 'n kraal injaag en hom spuit nie, so jy moet 'n chopper kry, veearts. Beesboerdery is maklik en dit lekker, maar die wild is ook 'n ander lekker. Dis al twee vir my ewe lekker. En dan laastens die jaarlikse veiling. Dis die grootte hier by julle nou. Is jy senuweeagtig? Baie. Ja, so ja, mense, ek dink om 'n veiling te hou, mense is bevoorreg om 'n veiling te kan hou. En ek moet alle krediet vir my ma gee want ek sit in Pretoria en speel rugby en geniet nog wat ek kan doen terwyl sy hier aangaan en ja, ek dink ek is baie bevoorreg dat sy my help en sy het 'n passie vir dit. So ja, so ons het elke jaar 'n veiling, op ons Mara veiling. En dan ja, my stres, dit is jou jaarlikse ding wat jy moet doen en my stres maar en ek dink die diere lyk mooi hierdie jaar, so ja, kom ons kyk hoe gaan dit. Is dit meer stres as voor 'n toets? Ja, baie. Baie meer, ek speel jou rugby. Boerbokke met trots geborg deur Case IH, Seenheid Capital en Laveld Agrochem.